Naand almal, dis middel Januarie en die maand is nog lank en die waspoeier klaar en die water is die pad vol, julle sal moet red. Ek weet koerier is 'n probleem, maar ek sal dit maklik maak. Ek gaan my bankbesonderhede onder aan die boodskap plaas. Dis nou vir die wat Desember niks gestuur het nie. Maar laat ek nou eers vertel. Julle weet mos, as 'n mens lus is, is jy lus. So stap ek vanoggend na die Truksveiland toe. Daar het 'n paar truksvye Saterdag oorgebly. En die lus pak my. Ek het 'n mes en net daar en dan kap ek die eerste truksvy. Maar se kinders, dis darem al lekker. Ai, ek sal die land moet uitbrei. Kan dalk volgende jaar 'n bietjie stook. Dan sal dit baie van my probleme oplos. Maar van die os op die jas. Daar sit hy, 'n verduiwelse doring op my lip. O, die pyn, ek sê julle, die pyn. Gelukkig het ek nog so 'n half botteltjie om die ekstra pyn te verdoof. Maar ai, dit was die moeite werd. Ek praat nou van die truksvy. Ja, oké, van die res ook. En dit reën. En as dit nie reën nie, is dit net bewolk. En die rivier raak vol en die trane rol. Maar gelukkig is ons baba sterk en die water is ver van ons huis af. Nog net een baba hond oor. Sy is te pragtig. Ek het haar sommer Poppelooi genoem. Maar ons het besluit, as sy nie verkoop word binne die volgende 2 weke nie, hou ons haar. Ons het haar intussen herdoop na Ivy, want as sy by ons bly, moet sy 'n blomnaam hê. Al die Frenchies het blomname en al die worsies se name het iets te doen met gewere, pistole, patrone ensovoorts. Hulle moet ons beskerm. Ek moet gaan kyk of die vrieskas in die waskamer nog aan is. Didi is buite by die voëls. Ons weer 'n plaag hier. Nou die dag en 4 sandkonjers dood, maar die slang is weg. Toe probeer hy weer by die duwe en ons kry hom nie. Die gemors kom in die nag. Daarom al 3 eiervreters dood wat die kwarteleiers vreet. Wag, die vrieskas, ek moet gaan kyk. Julle moet almal lekker slaap vanaand en droom van my.